Ons is die Kloetes van Pretoria. Een gezin van vier wat bezig is met de padrit deur die hele Suid-Afrika. Maart maand was ons 11de maand op die pad en ons 5de maand in die Weskaap. Ons het een huis opgepas in Stellenberg, wat een van die noordelike voorstede van Kaapstad is. Daar was nog net 3 dinge oor op ons lysie om te doen naby Kaapstad. Die eerste 2 was om te surf. Die laaste 1 kon ons nie onthou nie. O ja, die laaste ding was die rooibos. Ons is op die rooibos. Dit is so. Sit hom daar by die oor. En ons het, daar's 4 loops wat mens kan ry. Ons gaan vandag die Peninsula ene en die Wyn ene doen. En dit reën nog steeds. Ons is nou op pad na Groot Constantia. Ja. Dit is eintlik mos 'n klootike plaas. Groot Constantia was vir baie jare 'n kloete plaas. En alhoewel ons nie die wynproe of wynroete ding regtig nagejaag het nie, kon ons nie hierdie kans laat verbygaan nie. So ons het nou die wine tasting. Kijk, so hier is Groot Constantia. Ja. Mens kan die see sien. Toer aan die kant. Vals baai. Meisenberg is daar waar ons kyk. En daar is 'n pool. Waar Jan van Riebreek en Jan van Merwe in geswem het. Simon van en hulle sê die Bobbejaane mag nie hier piknik hou nie. Vandag is dag 2 van ons rooibos tour. Gister het ons die wynroete gedoen en die Cape Peninsula. Die mini Cape Peninsula route. Vandag doen ons die ander 2. Die een is in die stad self, die ander een is net so langs die kus. En vandag skyn die son, dit reën nie. En dit gaan lekker wees. Ja, en ek luister musiek. Al nie meer. Oe, en ons was op 'n canal cruise by die V&A waterfront. A canal cruise. Canal. En ons canal. Was by channel. Channel. A channel cruise. En ons was by 'n Hawaiian taste. Ja. Dit is so. Dit was ook lekker. Ja. Hoe kom jy so baie geld? Ek het opgespaar om my skateboard te koop. En wat gaan jy nou doen met geld? Ik ga voor mijn skateboard koop. Oeh? Ja. Rarig? Ja. Waar was ik niet meer van mij? Kijk. Ze gaan ons dan net kijken nou. Ja, en dan ga ik een baby kopen. Dat is 600 bucks.
was my parkour. Wow. Vandaag gaan ons die Crystal hike doen. Ja. Lekker wees. Ah! Dit gaan lekker wees. Blijkbaar is het net een 2 kilometer stap, dus ons gaan het wax. Lijkbaar is daar 6. En daar geel dingetje is die koper. Swem nou gaan een laatste keer by die eerste poel en dan gaan ons huis toe. Laaste oggend in Meisenberg. Ja, het is hartseer. Het is baie hartseer. En dit is ook die laaste surfcamp dag vir Dekken. Maar jy was gister al klaar. Ja. Daar is al een surfer uit. Kom maar kyk hoe lyk die dag. Ons ook self weer gaan surf vandag. Anders gaan ons maar net rondloop en die laaste
goodbye sê. Ja. Vandag stap ons die Constantia Nek paadjie tot boop Tafelberg. Gaan met maatjies. En dit is baie mooi. Welkom Sharma. Wat? Besies. Besies? Wat die mens kan eet? Ek weet nie. Ek het net gesê, as hy swart is en hy is baie sag, dan kan jy hom eet. Maar, ek weet nie, hy is swart en hy is baie sag. Maar hierdie is baie hard en hy is baie. So, hoe lyk die damme? Terrible. Kijk hoe laag is dit, dit was laas keer vol. Ja, die ouwe, daar so loop sy nou al lang, sy lang op om onder water. So ons is uiteindelik weg by die huisie in Stellenberg en ons is nou op pad Swellendam toe vir 'n week. En van daar af Swellendam toe. Sorry. Riversdal. Riversdal. Gaan by Swellendam stop. Pad so toe. En dan gaan ons in Noordwaar gaan bly. Ja, opreg. Joe! Ons gaan uitvoering toe ook. Oh ja, ons gaan uitvoering toe. Joe! My katse, jy en voet!